Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Neolade. Goeiemôre. Ek is besig om 'n jazz appel te rasper. Prachtige, kraakvars, baie sappige appel wat nou in seisoen is, want ek gaan dit gebruik om 'n appel en pisang muffin te maak. Nou, oor die res van die ete sal ek net nou gesels, maar ek wil graag 'n bietjie inligting gee oor die bestanddele in hierdie resep wat dit juist dan nou ook gesond maak. Nou, deel van Cooking from the Heart se beginsels is dat tuisgebak dikwels die beter opsie is en hierdie is dan nou juist ook een van die resepte wat ons vir Cooking from the Heart ontwikkel het. Ek wil graag vir julle verduidelik wat alles in hierdie beslag gaan wees. Ek het volkoringmeel wat natuurlik dan nou die vesel van die muffin aansienlik meer maak en 'n bietjie koekmeel en bakpoeier en kaneel. Nou kaneel en appel is so 'n bekende kombinasie en dis juist dan ook een van die bestanddele wat die soetsmaak van die appel nog meer beklemtoon en dit onnodig maak om suiker in hierdie mengsel te gebruik. Nou hierdie tyd van die jaar is appels in seisoen soos die jazz appel waarmee ek nou hier werk. En wanneer 'n mens dan nou baie daarvan het, is dit die ideale tyd om 'n puree te maak wat jy dan nou weer kan bære vir wanneer dit nie in seisoen is nie. En ons het in hierdie kastrol, het ek dan nou 'n puree. Dit is bloot van die appel wat sommer met die skil gekook is met 'n klein bietjie water. Jy kan selfs rooibos tee gebruik, paar kaneelstokkies daarin gesit en ek gaan dan nou van hierdie verpulpte en dit is sommer met 'n stokmenger in die kastrol verpulp van die verpulpte puree deel maak van die hele resep. Ek gaan ook van die gerasperde appel insit en dan 'n fyn gedrukte piesang. Al hierdie bestanddele dra by tot die geur van en natuurlik ook die tekstuur van hierdie muffin. En dit beteken dat ek geen suiker hoef by te voeg nie, want tussen die gerasperde appel, die puree en die piesang is daar dan genoeg van 'n soet smaak om dit 'n heerlike muffin te maak. So ek gaan nou van hierdie gerasperde appel hier by sit en dit dan nou net eers met die droë bestanddele meng. En dan gaan ek dis omtrent so 'n koppie gerasperde, grof gerasperde appel en weer eens gebruik die appel se skil daarmee saam. Dit dra by tot die veselinhoud van die muffin en soos ons al voorheen gesê het, die voedingswaarde van 'n appel sit juis in die skil of direk onder die skil. So ek gaan nou dit net so deurmeng. Dit help ook sommer om die appelstukkies mooi te bedek met die droë bestanddele, dat dit lekker met alles meng. Ek gaan nou twee van Neolade se eiers klits om hiermee in te meng. En 'n belangrike ding om te onthou wanneer 'n mens bak, is natuurlik dat jy dikwels eiers nodig het, maar die proteïen in eier is 'n baie belangrike deel van 'n voedsame en gesonde manier van eet. Want die proteïen in eier is iets wat voordelig is vir jou hare, jou naels, jou vel, jou beenstruktuur. So dis regtig iets wat 'n mens maar op verskillende maniere deel kan maak van jou eetes. En onthou die doppe kan sommer ook kompos hoop toe sodat 'n mens dit alles kan herwin en deel maak van die hele stelsel weer. Al hierdie vrugte word nou deel van hierdie mengsel saam met die eier. Dit gaan ek alles net eenvoudig hier inmeng en dan gaan 'n mens nou hierdie beslag bak teen 180 grade in 'n muffinpan so vir 15 tot 20 minute tot dit heeltemal gaar is. Bietjie vanilje is altyd lekker. En al hierdie resepte is natuurlik ook na die tyd op my webwerf beskikbaar. Hierdie resep is, hierdie is 'n bietjie olie wat ek bygooi. Hierdie resep is ook een van die wat ons vir Cooking from the Heart ontwikkel het en wat 'n lekker manier is om vir mense te wys dat jy nog steeds gebak en bederf goed kan maak deur die regte keuse van bestanddele te gebruik sonder dat dit te ongesond is. Onthou tog as jy 'n muffinmengsel maak dat jy probeer om so min as moontlik te roer. So sodra al die droë bestanddele ingemeng is, is die beslag gereed en dan kan jy dit nou in 'n muffinpan skep. Nou, ons het elke week 'n woord van die week. Hierdie week is my woord appelboor, die mooi Afrikaanse woord vir hierdie kombuisapparaat waarmee jy die stronk van 'n appel kan uitdruk en die pitte, veral wanneer jy dit byvoorbeeld wil rasper. So dit is dan nou die woord vir die week wat die ATKV vir ons borg, appelboor. En dit beskryf presies dit wat jy doen, want jy boor die kern en die pitte van die appel uit om dit dan nou so te kan gebruik. Die ATKV het ook 'n hele klompie vakansieoorde waar mens heerlik kan gaan kuier en onthou om by Koswerf, die nuwe restaurantgroep, ook te gaan eet. Want daar is iets vir die hele gesin en 'n mens kan heerlik gaan smil aan 'n verskeidenheid van geregte daar. Ek gaan nou van hierdie beslag in die muffinpannetjie skep. Ek het al 'n paar gebak en as ons terugkom,
gaan ons die rest van die kosblik inpak. Heerlik voedsaam, makkelijk en eenvoudig. Ek sien julle net nou. Die beslag wat ek net nou voorbereid vir die appel en pisang muffins is in die oond. Ek het klare baksel gemaakt zodat ik vir julle kan wys wat alles elemente is wat deel gaan wees van die ingepakte kosblik. Nou, ons het al dikwels daaroor gesels dat 'n mens jou eie lewe moet makkelijk maak as het kom naby om kosblikke te pak en beplanning is waarschijnlijk die heel belangrikste daarvan. So as jy jou aandete so kan beplan dat dit ook deel word van die kosblik die volgende dag, is die helfte van die werk klaar gedoen. So ek het nou hier hoender wat 'n ideale aandete was, net in die oond gerooster, soos wat ons al baie gesels het, miskien met 'n bietjie olyfolie, of rooibos tee, of dalk 'n bietjie vars kruie, en dan iets soos botterskorsie, wat jy in elk geval ook deel sou maak van jou aandete, kan dan nou 'n baie lekker ete wees, en jy kan dit so teen kamertemperatuur heeltemal gerieflik eet, jy sou selfs die hoender uit mekaar uit kon haal, en met al die ander bestanddele meng, om dan 'n hoenderslaai daarvan te maak. Kleur en tekstuur is altyd belangrik as dit kom by 'n maaltyd, so hier is nou allerhande elemente wat het lekker kleurvol maak. Verskillende kleure soetrusie, miskien 'n paar boontjies, hierdie is plat ertjies, selfs komkommer of broccoli, enige iets waarvan jou gesin hou is ideaal, en jy kan dit dan nou so inpak. Onthou om dit in 'n aparte bakkie te sit, sodat die goed nou nie teen mekaar druk en onaptydelik lyk teen die tyd dat dit etenstyd is nie, en dan natuurlik nou van die appelmuffins. Baie belangrike element is porsiebeheer, so in hierdie geval gaan ons niks meer as 2 inpak nie, want dit is dan nou jou pudding of jou soetbederf vir later in die dag. As dit 'n kind is, dalk net 1 van die muffins inpak, want onthou, dit bly 'n vorm van stysel, en mens wil nie te veel daarvan in 'n ete insluit nie, want dis juis al die onnodige ekstra koolhidrate, wat 'n mens soms inneem sonder om te besef, en dan is dit waar die probleem met gewig of onnodige volgevoel sonder dat het noodwendig voedsaam is, ter sprake kom. So hier het jy dan nou iets uit elke voedselgroep. Jy kan selfs avocado deel maak van hierdie ete wat nou in die winter beskikbaar is. En onthou, selfs al is dit winter en al is dit koeler maande, moenie vergeet van 'n bottel water nie. Want mens moet altyd genoeg vloeistof inneem om jou gehydreer te hou. En is ook baie belangrik vir goeie spysvertering en sommer vir al die ander dinge in 'n mens se lyf wat jy vloeistof en vog voor nodig het, so moenie daarvan vergeet nie. En water is baie gesonder as 'n botteltjie koeldrank of selfs sap, omdat dit dan nou 'n suiwer vloeistof is wat jy kan inneem. So 'n heerlike eenvoudige ete. Die muffins kan 'n dag of 2 voor die tyd gebak word. Jy kan selfs 'n dubbele baksel maak en dit dan nou gebruik vir 'n peselappie deur die dag. So ek hoop jou gesin gaan die muffins waardeer, selfs al is daar geen suiker in nie. Heerlik eet en ek hoop die resepte inspireer jou om gereeld vir jou gesin gebalanseerde en voedsame maaltye te maak. Die resepte is alles op my webwerf beskikbaar. Lekker eet hierdie week. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Newlade.